Nou vanaand is die eerste keer dat ek woord bedien. So ek het dit oorweeg om dit dalk eerder vir julle te sing, want ek is gemakliker om te sing, maar ek kon nie dingetjie kry nie. So ek gaan dit maar eerder vir julle in woorde oordra. Ek wil vanaand begin deur vir julle 'n vraag te vra. Is jy 'n gelowige of is jy 'n Jesus-volger? Nou ek is seker julle almal sit hier en julle dink, maar is dit nou nie dieselfde ding nie? Nou ek wil vir julle vra, wat dink julle wat is die verskil? Wat is die verskil tussen 'n gelowige en 'n Jesus-volger? Daarmee. Geloof, want ek is mos, my geloof is 'n Christen, so ek is 'n gelowige. 'n Jesus-volger is, jy loop die pad wat Jesus geloop het. Jesus sê jy moet handsieksenend wees, dan is jy handsieksenend. So 'n Jesus-volger is vir my dalk hoor as 'n gelowige. Enig iemand anders? Ok, so, kom ons begin by toe jy 'n klein babatjie was. Toe jy 'n babatjie was jy gedoop of ingeseën, dit hang af van watter denominasie jy was. En toe het jou ma en jou pa jou sonnaskool toe gevat, waar die sonnaskool juffrou geleer het van Dawid en van Goliat en van Samson en van Delilah en van al daai mense in die Bybel. Jy het geleer dat God die hemel en die aarde gemaak het. En jy het ook geleer dat Jesus jou verlosser is. En toe het van ons, hang ook af van wat die denominasie was ons aangeneem en voorgestel. En dan glo jy is op die regte pad. Jy glo, Jesus is jou verlosser en jy is gered. Maar tog loop jy die pad so bietjie krom en skeef. Jy is 'n jy het so semi-struikenare paadjie. Jy vang hom net so nou en dan op die regte plek. En dis dan wanneer jy dink, daar's ons niks verkeerd met as so nou en dan dronk word nie. Ek doen dit mos nie altyd nie. Of jy dink dalk, dis nou nie dat jy hoogmoedig is nie, maar ek is die beste welder in Springs. As jy 'n vrou is, dink jy dalk, ek is die beste blommerangskikker in Gauteng. Of jy skinder dalk so 'n bietjie. Het jy gehoor? Dis nou net 'n voorbeeld, as jy dalk 'n Piet is. Piet se vrou is alweer swanger, maar ek skinder nie, ek sê net, ek noem dit net vir jou. Jy sien, om 'n gelowige te wees, het deel van ons kultuur geword. Sommige goed wat ons doen en sê, het ons vir onsself okay gemaak. Ons dink allerlei verskonings uit om goed beter te laat klink en laat dit beter vir onsself lyk. Nie lank nie, dan jy jouself oortuig en dan is alles okay. Jy is oortuig dit is fyn om so te wees. So vir jare het ek geglo dat ek 'n Jesus-volger is. Maar ek het met 'n skok besef dat ek eintlik net 'n gelowige was met geen verhouding met my Vader nie. Wanneer jy in Jesus glo, verander jou lewe heeltemal. Daar's 'n 180 grade omdraai in jou lewe. So, maar as dit nie gebeur nie, dan is jy eintlik net bloot besig om jou geloof jou kultuur na te volg. Ons is tog so lief om vir ons kultuur die skuld te gee. Braai is mos nie braai as jy nie 'n dop kan drink nie. As jy nie 'n dop drink, is jy nie 'n man nie. Nie 'n man. Ons skinder nie. Ons praat net oor haar slegte eienskappe. En ons oordeel ook nie. Ons wil net daar 'n bietjie help. Ons wil vir haar wys hoe sy moet optree. Is dit nie ons is nie? So, wie is dit dan wat ons aanbid? Is dit vir Jesus of ons kultuur? Ek kan ons lief wees vir Jesus en nog so hier aan die een kant 'n normale lewe hê en nog 'n bietjie sondetjies doen en aangaan met my daaglikse goedjies en doen wat ek altyd doen, want daar's mos niks fout daarmee nie. Ons is mos, ekskuus julle, God verwag sekerlik nie dat ek moet heeltemal sondevry moet wees nie. Of doen nou. Kom ons kyk na Judas Iskariot. Hy het vir 3 jaar saam met Jesus geloop. Elke dag in sy lewe. Laat sy, hy het gesien hoe Jesus wonderwerke doen. Hy het gesien hoe hy mense genees. Hy het gesien hoe hy duiwels uitdryf.
Hy het die woord gehoor, daagliks. Maar iets in sy hart het nie verander nie. So was Judas dan 'n Jesus-volger, of was hy gelowige? Is dit dan moontlik om elke Sondag en Woensdag in die kerk te sit, te hoor, maar nie te luister nie? Het gaan by die een oor in, gaan by die ander oor uit. Klink dit bekend vir van ons? Loop ons dan al die jare saam Jesus? Jy waar ek voorheen gesê het, jy is gedoop, jy was in die sonnaskool, jy is dalk aangeneem, op 5, op 18, op 20, op 40. Loop jy al die jare saam met Jesus? Hoor jy die woord? Sit jy hier en jy hoor die woord? Jy sien hoe hy mense se lewens verander. Jy sien hoe hy wonderwerke doen. Maar jy verander nie. So kom ons kyk verder na Judas. Hoekom het Judas dan 'n disipel gebly? Hoekom iets doen wat jy nie eintlik werklik in glo nie? Is enige iemand dan so vals soos Judas? Maar is dit nie maar wat ek en jy doen nie? Ons is betrokke by die kerk, ons sit elke Sondag in die kerk, wat alles mooi en goed is, maar hoekom doen ons dit? Is dit dalk om gesien te word? Of wil ons belangrik lyk? Of wil ons iemand beïndruk? Dalk wil jy 'n pastoor beïndruk. Dalk wil jy God beïndruk. Nou God ken ons harte. Hy weet wat jou agenda is. Hy weet hoekom jy dinge doen. Hy weet hoekom jy hier is. So jy kan hom nie flous nie. Ons kan nie vir God flous nie. Sit ons Sondag in en Sondag uit in hierdie kerk om iemand te beïndruk. So Judas was een van Jesus se naaste binnekring. Judas het voorgegee dat hy 'n heilige lewe het en dat hy Jesus liefhet. Alhoewel ons almal weet dit nie die geval was nie. Leef ek en jy waarlik heilig? Of gee ons voor? Gee ons voor iets wat ons nie is nie. Nou ons almal weet dat God alwetend is, so hy moes geweet het dat Jesus verraai sou word. Nou as ons kyk na die Bybel en ons gaan lees in die Ou Testament in Psalm 41 vers 10, sê koning Dawid: Selfs die man wat met my in vrede lewe, op wie ek vertrou het, wat my brood het die haakskeen teen my opgelig. En dan sien ons hoe hierdie vervul word in die Nuwe Testament, in Matteus 26 vers 48 tot 49. En sy verraaier het vir hulle 'n teken gegee en gesê: Die een wat ek sal soen, dit is hy, gryp hom. En dadelik gaan hy na Jesus en sê: Gegroet Rabbi, en hy het hom gesoen. Ons sien dit ook in die Ou Testament in Sagaria 11 vers 12 tot 13. Daarop sê ek vir hulle: As dit goed is in julle oë, gee dan my loon, en so nie, laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, 30 sikkel silwer. Hierop sê die Here vir my: Gooi dit vir die pottebakker, die heerlike prys waarmee ek deur hulle gewaardeer is. En ek het die 30 sikkel silwer geneem en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. En dan sien ons in Matteus 27 vers 3 tot 5 hoe dit vervul word. Daarna het Judas, sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry en 30 stukke silwer teruggebring na die owerpriesters toe en die ouderlinge. En gesê: Ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai, maar hulle sê: Wat gaan dit ons aan? Jy kan toesien. En hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi en weggeloop en homself opgehang. So die vraag is dan: as God alles weet, want hy is alwetend, en hy geweet het dat Judas Jesus sal verraai, het Judas dan 'n keuse gehad? Net so het God ons almal se lewens baie uitgelê in ons moederskoot. Sê dit in Johannes. Voor ons gebore was, het God al geweet hoe ons paadjie gaan loop en hoe dit sal eindig. God weet alles wat gebeur het en alles wat nog gaan gebeur. So as ons lewens dan vooruit beplan is deur God, het ons dan vryheid van keuse? Kan ons kies, of is dit dan nou hoe dit is? Het ons dan regtig keuses om goed en sleg te kies?
Kom ons kyk wat sê die woord. Markus 14 vers 18. En terwyl hulle aan die tafel was en eet, sê Jesus, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet. Nou hier gee Jesus vir Judas 'n keuse. Jesus sê vir Judas dat hy weet wat sy plan is. En hier het hy 'n keuse om sy bose planne te laat vaar. Hy het 'n keuse om homself te bekeer, sy sonde te bely en Jesus te volg. Hier het hy 'n keuse om of net 'n gelowige te bly of Jesus volger. Kom ons lees verder. In Johannes 13 vers 27. En nadat hy die stukkie geneem het, het Satan in hom gevaar en Jesus sê vir hom, wat jy doen, doen dit haastig. Die oomblik toe Judas 'n besluit maak, dat hy aangaan met sy bose planne, het Satan sy lewe oorgeneem. Nou dis net so met my en jou. As jy aanhou met jou wit sondetjie, dis nou amper soos 'n wit leentjie. Dis mos so klein dat Jesus dit gaan miskyk. Hy gaan dit miskyk. Dis mos so klein. Nou in Markus sê Jesus dat ons verantwoordelik gehou sal word vir ons dade. In Markus 14 vers 21 lees dit. Dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nie gebore was nie. Dis wat Jesus vir Judas sê. Ek lees dit weer. Dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nooit gebore was nie. Sjoe, dis baie harde woorde. Ons moet besef dat ons verantwoordelik is vir ons dade en vir wat ons sê. Ons gaan eendag verantwoordelik doen vir dit. En as ons nie besluit om daai wit sonnetjies een kant te sit of anders op te tree, ander goed te doen wat die Here behaag nie, gaan ons eendag verantwoordelik doen vir dit. En die Here gaan dit nie ongesiens verby laat gaan nie. So nou my vraag vanaand is jy gelowige of is jy Jesus volger? Wanneer jy jou kultuur volg, bly jy gelowige en verander jou lewe nooit heeltemal nie. Jy kan nooit heeltemal met die hele Heilige Gees gevul word nie. So wil ek en jy jaar na jaar dieselfde foute maak. Mens kan nie perskes van 'n appelboom afpluk nie. En ons wil 'n boom groei en ons wil ander vrugte dra. Maar ons dink nooit aan daai wortels nie. Nou as ons die Heilige Gees innooi om daai vrot wortels te kom uitroei en vir ons nuwe wortels in God, ons hemelse Vader te gee nie en dit in hom gegrond te hê, nie in die wêreld nie, kan ons nooit 'n nuwe boom groei, 'n appelboom wat appels dra nie. So as ons lewens in God en in die Heilige Gees, ek kan sê, as ons dit vir hom gee, sal ons die regte vrugte dra. En dan sal ons ook die regte besluite neem. Want dan is ons besluite gegrond in God en nie meer in die wêreld nie. So ek wil vanaand jou nooi, as jy hier so sit, en jy weet in jou hart dat jy jou kultuur nog bo Jesus plaas. As dit vir jou moeilik is om daai wit sondetjie een kant te sit, wil ek jou nou vanaand saam met my te bid. Ons maak toe die oë. Ons almagtige God en Vader. Here, ek loof en eer en dankie vir vanaand, Here. Here, dankie vir die woord. Here, en ek wil vra dat U eerste met my sal begin, Here. En hierdie wit sondetjies van ons sal kom uitvloei, Here. Here, kom verwyder die verkeerde wortels. Want Here, alles begin by die wortels. Kom verwyder die verkeerde wortels en gee my wortels in U. Here, stuur die Gees om in ons ore te kom fluister, Here. En Here, verander ons van gelowiges na ware Jesus volgers toe. Dankie, Aba Vader. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, ja.